Welkom by die mosaïek oordeelkering. Ons gesels oor vreemdelik en hierdie week meer spesifiek uit die Saligsprekinge vers 8 wat sê geseend is die wat rein van hart is want hulle sal God sien. Kom ons luister na Matteus 5 vers 1 en 2 en vers 8. Toe Jesus die menigte mense sien het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom en hy het hulle geleer en gesê: Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Die verhaal van Jesaja se lewe is baie interessant. En in en Jesaja 6 lees ons hoe die Here hom geroep het. Ons gaan 'n paar verse uit Jesaja 6 uit lees en ek wil jou vra mooi op let na ons belangrike woorde wat uit Matteus 5 vers 8 kom namel rein of onrein en om die Here te sien of nie te sien nie. En dan kom hier 'n ander belangrike woord by wat eintlik deel is van ons hele gesprek en dit is die woord heilig. Jesaja 6. In die jaar van koning Oseas se dood het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. Dan gaan ons aan na vers 3 toe. Die serafs het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. En dan vers 5: Toe het ek uitgeroep: Dit is klaar met my, ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here die Almagtige. Vers 6: Een van die seraf het toe 'n gloeiende koel met 'n tang van die altaar af gevat en na my toe gevlieg. Hy het my mond aangeraak met die koel en gesê: "Nou dat die gloeiende koel jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen." Wat 'n wonderlike verhaal. Jesaja wat hierdie ervaring het dat hy die Here gesien het. Nou kom mens natuurlik vir jouself afvra, het hy God regtig gesien? Want eintlik sê die Bybel vir ons niemand kan God sien nie. En ek skweer is 33:20 sê dit Moses gesê as iemand God sien, sal hy sterf. En tog tog is ons oortuig dat mense die Here wel op 'n manier kan sien. En dit sê Jesaja. Hy sê in die sterfjaar van koning Hosea, het ek die Here gesien. Nou hoe het hy die Here gesien? Hy was in die tempel gewees. En daar in die tempel is die altaar en die mense kom soontoe om te aanbid en terwyl hy daar is het hy hierdie gesig. Kom ons sê dis 'n openbaring, 'n soort visioen wat God vir hom gegee het. En wat Jesaja sien en hoor is dat in God se teenwoordigheid daar gesing word heilig, heilig, heilig. Dit beteken God is anders. God is groot. God is amper soos 'n vuur. En as Jesaja dit besef, dan sê hy weer my Ek is onrein. Onrein van lippe. En die mense onder ruk werk bly is ook onrein. So ons het nou hierso dat God gesien word en dat hy dan besef hy's onrein en ons besef God is heilig. En dan gebeur daar 'n wonderlike ding. Daar kom 'n engel met 'n warm koel na Jesaja toe en raak sy lippe aan. En dan sê die koning vir hom, ekskuus, die engel vir hom, jy is vergewe. Jesus kom en hy sê geseënd is die wat rein van hart is want hulle sal God sien. In ons eie lewe moet ons besef omdat God heilig is, moet ons ook heilig wees. En dit beteken ons binnekante moet skoon wees. Die dinge binne in ons lewe wat afstand kan bring tussen ons en God of wat ons verder van God af kan wegneem, dit moet ons uit ons lewe uit verwyder. Ons kan dit nie regtig self doen nie, maar hoe kan ons begin om dit te doen? Ons kan dit bele. Jesaja val neer en hy sê: "Wie my, ek is onrein." En dit is ook ons eerste stap om na die Here toe te kan kom en te sê: "Here, vergewe my." Hierdie goed hier diep binne in my wat ek weet wat verkeerd is, ek bring dit na u toe. Here, vergewe my. En dan weet ons die Here Jesus het aan die kruis vir ons sondes betaal en weet ons daar is vir ons vergifnis en maak dit ons eintlik vry op 'n manier. En hierdie hart van ons wat na God toe gedraai is, word skoner en suiwerder. En dit maak dat ons die Here in ons lewe al meer kan begin raaksien. Ek wil eintlik nou hê ons moet eers 'n bietjie luister na 'n wonderlike stuk musiek van Franz Schubert. Dit kom uit sy Duitse mis en dit is die lied met die woorde heilig, heilig, heilig is die Here God, die almagtige. So jy gaan die Duitse woorde op die skerm sien, maar ek dink jy sal self kan aflei dat hy daarso sê die Here was altyd daar gewees die Here sal ook altyd daar wees die Here is magtig die Here is groot die Here is liefde kom ons luister eers na die sang Ek dink die probleem in ons lewe is baie keer dat ons nie besef God is heilig nie. Ehm uh, iemand het gesê familiariteit is die vyand van 'n geloofslewe en van heiligheid. As ons nie besef God is heilig nie, God is groot, God is anders as ons en dat hy eintlik ook wil hê ons moet heilig wees. Ons moet vir hom lewe. Ons lewe moet na hom gedraai wees. As dit nie in ons lewe gebeur nie, dan gaan ons nie na die Here toe kom nie en vra Here skep vir my 'n rein hart nie. In Matteus 5 staan daar dat die Here Jesus het die disippels geleer en gesê: "Met ander woorde die Here Jesus het na ons toe gekom en gesê ek leer nou vir jou. Gelukkig sal jy wees as jou hart skoon, as jou hart rein is." Dit beteken nie dat enige een van ons ooit met 'n hart sonder foute of vlekke gaan sit nie, maar die groot ding is om dit na die Here toe te bring en te sê Here hier is my hart. Ek gee dit vir U. Skep vir my 'n rein hart asseblief. Dit vra ook baie keer van ons om dan na mense toe te gaan teenoor wie ons verkeerd opgetree het en om te sê hoor hier, ek is baie jammer oor dit wat ek gedoen het of oor dit wat ek gesê het. As ons nie bereid is om dit te doen nie, gaan ons harte ook nie regtig rein word nie. Kom ek nooi jou uit om saam te bid. Ons hemelse Vader Dankie dat U groot en heilig is. Soos die son wat op ons skyn en alles aan die lig bring. En daarom Here, kom ons na U toe en sê ons wil ook heilig wees. Ons wil graag U lig weer kaats in hierdie wêreld in. En sê ons ons is jammer vir al die dinge in ons diep binnekant wat die weerkaatsing weerhou en wat maak dat dit maar net so ou, doffe liggie is wat van ons af weerkaats. Maak vir ons asseblief rein, Here. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.